Jy gehoorsaam Abba Vader, maar net amper. Amper het 'n koning sy koningskap gekos. Saul was gekies deur Abba Vader self. Gesalf, geroep, aangestel, maar hy het vir homself uitsonderingkie gemaak. Abba Vader het gesê vernietig alles. Saul het gesê amper alles. Toe Samuel aankom, het hy nie rebellie gehoor nie, hy het skape gehoor. En toe kom die woorde van Samuel wat deur eeue dreun: om te gehoorsaam is beter as 'n offer. Gedeeltelike gehoorsaamheid is ongehoorsaamheid. 99% gehoorsaamheid is nog steeds ongehoorsaamheid. Die gees van Abba Vader het Saul verlaat, nie met 'n donderslag nie, net stilte. Watter skape hou jou nog vas? Laat dit gaan vandag. Gehoorsaam hom volledig. Tik gehoorsaam hieronder, volg vir daaglikse woord. Deel ook met iemand wat hierdie nodig het. En onthou, staan op. Jy is geroep vir 'n tyd soos nou.